Baie welkom by hierdie tyd saam met die Here. Sit vir 'n oomblik stil, haal diep asem en maak jou hart oop vir sy stem. Die Here wil, ek glo, vandag met ons praat oor hoe ons leef en hoe ons met ander omgaan. Luister na hierdie woorde in Spreuke 20 vers 23. Die Here verafskuw twee stelle maatstawwe. 'n Skaal wat nie reg weeg nie, aanvaar hy nie. Dink aan 'n winkel waar jy iets koop. Kom ons sê dis 'n kilogram appels. Jy betaal vir 'n vol kilogram, maar die skaal is verkeerd gestel en jy kry eintlik minder as waarvoor jy betaal het. Dink net hoe onregverdig dit voel. Nou draai ons dit om. Hoe gereeld gebruik ons nie twee stelle maatstawwe in ons eie lewe nie? Een stel vir onsself en een stel vir 'n ander. Hierdie vers verduidelik en herinner ons dat God nie net kyk na groot sondes nie, maar ook na hoe eerlik en regverdig ons in die klein goed is. Hy hou nie van oneerlikheid nie. Nie in besigheid nie, nie in verhoudings nie en nie in hoe ons onsself regverdig nie. Ons word geroep om net met een maatstaf te leef en een maatstaf te gebruik. Sy maatstaf van waarheid, regverdigheid en integriteit. Nou ek wil jou graag 'n vraag vra. Waar in jou lewe gebruik jy dalk tans twee stelle maatstawwe? Waar maak jy dalk verskonings vir jouself, maar hou jy ander aan hoër standaarde? Of waar probeer jy wegkom met minder as met volle eerlikheid? Ek nooi jou nou om vir 'n oomblik stil te word. Vra vir die Here om jou hart te ondersoek, om jou te wys waar hy jou wil roep na 'n nuwe vlak van eerlikheid en integriteit. Kom ons gebruik hierdie stilte om nou met die Here hierdie saak uit te maak. Kom ons bid saam julle. Here, U ken my hart, U ken my gedagtes. U wil nie met twee stelle maatstawwe leef nie, en ek ook nie. Maak my regverdig en eerlik, Here, selfs in die dinge wat niemand sien nie. Help my om U standaarde te leef sodat ek U kan eer in alles wat ek doen. In Jesus se naam bid ek dit, Here. Amen.